Baie baie dankie aan elkeen van julle se navraag oor die EPUB. So ek het besluit om 'n onderhoud te voer met die span of met Kim by EPUB self, dat sy sommer van die vrae vir my antwoord, want ek wil nou nie vir julle verkeerde inligting gee nie, want sover is ek mal oor die pap. So ons gaan vanoggend bietjie praat oor EPUB. Soos julle weet, ek hou daarvan om dit te sê. So welkom, Kim, hierso by Krulkop Hub. Hoe gaan dit vanoggend met jou? Baie dankie, dit gaan baie goed met my. Ons is hier by die werk, doen alles wat ons moet doen en maak seker almal kry hulle EPUB. So ja, baie dankie dat ons hier saam met jou kon wees. Nee, dit is my groot plesier. Hoorie, so kom ons begin sommer onmiddellik oor EPUB praat, want ek sien jy die branding daar agter. Baie dankie daarvoor. Hoe lank bestaan dit al? As jy net kortliks vir ons kan sê, hoe lank bestaan dit al en net so klein bietjie van die agtergrond vertel hoe EPUB begin het. Okay, EPUB is hierdie jaar 25 jaar oud. Dit het begin met Rose en Basil Kransdorff. Ek dink ja, dit was so net na HIV AIDS so baie in Suid-Afrika uitgekom het, het baie mense, jy weet, hulle is siek, hulle weet nou nie wat om te doen nie en hulle het dokter toe gegaan en daai tyd het ons ook nie baie geweet hoe om dit te hanteer en wat om daarmee te doen nie. So baie mense het net vir hulle op dokters het net vir die mense gesê, "Luister hierso, eet net die regte kos, want daar's niks anders wat ons, jy weet, ons weet niks anders nie daar en daar's niks anders wat ons vir jou kan sê om te doen nie." En toe het hulle begin kyk na goedkope kos, want meeste van die mense was maar arm, hulle het nie baie geld gehad nie. So hulle het begin kyk na kos wat goedkoop is om, jy weet, om te maak en dit vir jou vol gaan maak. Dis basies wat dit is. Dis jy hoef nie baie van dit te eet nie. Dit gee vir jou alles wat jou liggaam nodig het en dit is bekostigbaar. Jy kan dit koop, jy kan dit vir jou kinders gee, vir jou familie en dit gaan jou nie bankrot maak nie. So dis die nutshell van die storie is letterlik hoe kan ons so baie mense as maklik voer op die goedkoopste manier. Ja, want ek is op julle webwerf en die pryse is glad nie sleg nie. Dankie vir daai inligting. Ja, die pryse is vir my glad nie sleg nie, want veral as jy dit nou gaan deel deur hoeveel etes jy uit 'n pakkie kan kry. En soos jy sê, veral as dit nou dis perfek vir 'n gesin of miskien iemand soos my eie man wat net twee keer 'n dag eet, want hy's vroeg in die oggend al uit, jy weet, en vir daai energie om te hou, want ek het dit nou geëet eergister en ek kon voel my, weet, ek het nie geslaap die middag nie. Ek het nie daai slump ervaar nie. Wat sal jy sê is die een of 'n paar van die groot voordele van EPUB? Okay, die maklikste wat ek vir jou kan wys of sê is ek kyk na my skoonpa. Hy is 82 jaar oud, okay? En hy's maar baie baie maar hy weeg seker so 50 kg. En jy weet, met die ou mense, hulle wil nie eet nie. Dis jy sukkel altyd. Ek maak enigiets waarvoor hy vra en dan eet hy twee happies en dan sê hy hy's vol en jy weet, hulle sukkel om in te sluk of sekere goed te kou en daai tipe van goed. En ek het seker so maand terug nou, want hy het nou begin vir my sê ook as hy opstaan in die oggende, is sy liggaam baie seer, weet, en ons weet nou, weet, met al die werk wat ons hier by in die kantoor doen, weet ek dis sy eie liggaam wat hom seer maak, want hy eet nie genoeg nie en die maklikste manier om dit te verduidelik is sy liggaam begin van binne af te eet. As jy nie genoeg proteïene kry nie, dan gebruik jou liggaam die proteïene wat in jou muscles is, né, om aan die gang te hou. So ek het seker so 'n maand terug vir hom aan EPUB aangesit, want hy's ook baie baie volfemies met die kos wat hy wil eet. Hy hou verskriklik baie daarvan. Sy gunsteling is die banane en hy het al 3 kg opgetel in die laaste maand en hy is nie meer so seer nie. Jy weet, hy sukkel nie meer om uit die bed uit te klim nie en rond te loop en sulke goed. Hy's 'n baie aktiewe persoon. Hy werk nog steeds by die huis en sulke goed en jy kan nou 'n moerse groot verskil sien oor hoe hy nou vandag is teenoor hoe hy was so 'n maand terug. En dit is Dis die basis van die produk of van die produk is dit het al die vitamiene en minerale wat jou liggaam nodig het en wat jou liggaam gaan gebruik. Jy weet, as jy so ek is anemic, so iron deficiency, en wat gebeur daar is ek vat iron tablets, maar my liggaam gebruik seker so 30% van die iron wat in daai pille is. Okay. Omdat dit die verkeerde vorm is wat jou liggaam kan gebruik. So die vorm wat die vitamiene en minerale in EPOP is spesiaal gemaak sodat jou liggaam alles kan gebruik. En daar is geen, jy weet, daar's niks wat oorbly wat net een kant sit nie. So dis die regte vorm vir jou liggaam. En dit doen wat dit moet doen om jou energie te gee en, jy weet, wakker te laat bly, daai tipe van goed. So ons gee dit vir die kinders. Ons het baie projekte. So ons het ons foundation. Ons het ook 'n EPOP foundation wat kos gee en ons noem dit ECD centers. So dis alle jong kinders van 1 tot 6 jaar oud. En dit is iets waarin Rose baie baie glo, is jy moet die kinders reg leer van begin af, want dan word hulle, jy weet, goeie ouers en jy weet, hulle leer alles wat hulle kan leer. So vir ons is dit baie belangrik om vir die klein kinders te voer en te leer hoe om reg te eet en te seker maak hulle het genoeg kos om te eet. En dit is ook een van die basisse van die formule van die EPOP, is om seker te maak dat jy alles kry wat jy nodig het in een bord kos. Jy hoef nie nou nie 'n heel klomp goed te eet om seker te maak dat jy alles het wat jou liggaam nodig het nie. Ja. Nee, dit is absoluut fantasties en dankie dat jy hierdie storie deel van jou skoonpa. Dit is absoluut wonderlik om te hoor hy tel gewig op, want daar is my twee belangrike dinge. Ek dink aan my eie ma wat so 2 en 'n half jaar terug oorlede is. Soos jy sê, hulle word so maar as hulle so siek is en dan het jy tog nog haar energie nodig. So enige kyker wat nou kyk, as jy dalk 'n ouer het wat in 'n frail care het of miskien dalk jouself is of wat ook al, is hierdie ideale pap vir jou om dan elke dag te eet. Want jy het ook genoem van, weet, soos ek sê, die gewig op dan, maar nou is daar die teenkant, want een van my followers het gesê, "Ja, nee, ek gaan lekker vet word as ek soveel van hierdie pap eet." So toe het ek nou vir haar laat weet, ek dink nie ek gaan vet word nie, want ek eet net 50 gram 'n dag. So wat sal jy vir so 'n persoon sê wat nou 'n bietjie bekommerd is dat hulle nou gaan gewig optel? Wel, dis alles in moderation. Dis presies wat dit is. Ons het nou uitgewerk dat 50 gram is genoeg vir jou. En dit gaan jou nie vet maak nie. As jy nou meer as dit of 2 bakke of 3 bakke 'n dag eet, dan ja, dan gaan jy gewig optel. Dis soos enige iets wat jy eet. Okay, so persoonlik vir my, ek het in die laaste 6, 7 maande. So ja, ek het middel van Januarie begin EPOP eet elke dag, okay? En ja, ek probeer gewig verloor en ek het al 30 31 kg verloor in die laaste 7 maande. Ek was baie baie groot. So ek kan vir jou sê vir my persoonlik, ek het nie gewig opgetel nie, maar ek maak seker ek eet die regte hoeveelheid. Ek eet nie meer as 50 gram per dag nie en ek eet net een keer per dag. So dit gaan jou nie vet maak as jy dit net so eet nie. En dit hang ook af van wat se ander kos jy eet. Ons gaan moet 'n before foto sien, asseblief, asseblief. Want op my ete, want dit is nou nog lekker koud of lekker. Ek dink ons almal is al so moeg vir die winter. So mens moet seker nie sê lekker koud nie, maar julle het ook 'n soep. Want ek is baie lief vir sop, okay? So ek het hom nou nog nie oopgemaak nie. Ek gaan gou kyk hoe lyk dit. So is dit sachets? Is dit pakkies? Ja, dis dieselfde prinsip as kappesoep. Ja, as gewone soep, ja. Okay. Ja, so jy gooi maar net jou warm water in die koppie in. Ek hou van die hoender. Jy weet, almal het sy eie preference of keuse. Dit is goed, vir my is die hoender nie baie beter nie. Ja, ek dink ek Maar ja, ons drink dit baie in die kantoor. Okay, Vir nee, alles is koud. Exactly, en ek is mal oor so 'n pakkie sop. Hoorie dan, my man is 'n peanut butter lover. Okay? As ek hom wil bederf, moet ek vir hom 'n croissant gee met peanut butter en stroop. En dan hy happy. So ek sien julle het ook 'n peanut butter. Spread. Okay. Spread hom. Oeg, hy ruik lekker. O, ek is mal oor peanut butter. So, waar kan mens die peanut butter koop? Op die oomblik is die peanut butter en die sop beskikbaar by ons. Ons het dit nog nie in Dis-Chem nie, so ons het net die e-pop in Dis-Chem ingesit. So jy kan dit aanlyn koop. Ons het 'n aanlyn winkel waar jy goed kan koop of jy kan maar net die kantoor bel of e-mail of jy kan inkom en jy kan van ons af hier koop. Ek gebruik ook die peanut butter. So soos ek gesê het, daar is sekere kosse wat ek nou probeer eet en seker maak dat ek nie te veel van dit eet nie, maar een van die daaglikse goed wat ek ook gebruik, is die peanut butter. Ek sit 'n eetlepel peanut butter op wat ook al dit is, die Weet-Bix of ek eet dit saam met komkommer of wat ook al, maar ja, ek gebruik dit ook elke dag. Okay, nee, want luister, as ek aan peanut butter dink, dan dink ek, ek wonder of ons almal ook so sexy lyk soos Brad Pitt in Joe Black, in Black, en hy so loop met die peanut butter, jy weet. Ek dink daarmee ons lyk so sexy soos hy nie. Maar ek gaan hierdie definitief probeer, want ek is self lus, ag, lief om sommer net so hap peanut butter te eet. Baie keer ook as mens hard oefen en jy kry nie noodwendig altyd tyd om, jy weet, 'n hele maaltyd te eet nie, dan is so hap peanut butter baie baie goed vir 'n persoon. Ja, so as ek doen wel seker nou al 2 maande wat ek CrossFit begin het, né? Maar ek doen dit nou as ek nou by die huis aankom in die aande, dan as in die dae wat ek gaan, dan meng ek die e-pop en 'n eetlepel e-spread saam en ek sit dit saam met water en 'n smoothie. So dis wat ek doen nadat ek van die oefening af by die huis aankom. So ja, dit help. En dit vir my is dit baie lekker. Jy weet, ek geniet dit en dit werk en daar is nie 'n hele klomp suiker en al daai ander goed, want ek moet nou seker maak hoeveel suiker ek eet elke dag en die sodium, want ek het hoë bloeddruk, so dis ook iets waarna ek moet kyk en enigiets wat ek eet. So vir my is dit genoeg. Dis nie te veel nie. En dis veilig vir my om dit te eet en te drink. So dit werk vir my. Ja. Okay, nee, hoorie, maar baie geluk met alle gewig wat jy verloor het. Kyk, ek is baie bly e-pop het maar het in of het, ek is baie bly e-pop het in my lewe gekom, want vandat ek in menopause is, dit voel vir my of my hele eetlus al verander het. Kyk, alhoewel ek die hele pizza op my eie kan klaarmaak, ek's 'n goeie eter wanneer ek eet, okay? Maar dit is of ek nie meer noodwendig, ek het nie meer daai, jy weet, aptyt wat ek in die oggende gehad het en dit is hoekom ek partykeer daai slump ook kry. So ek is baie baie grateful dat ek het, jy weet, ek weet nou van e-pop. En mense, dit is mos beskikbaar by Dis-Chem op hierdie oomblik. E-pop, en dan mense kan dit natuurlik, soos jy, aanlyn bestel. Hulle kan julle net kontak, hulle kan dit kom haal en julle webwerf is maklik. Dit is e-pop sonder die streepie, e-pop. Baie mense wil seker die streepie insit. Awena, awena. As jy dit insit, sal jy een of ander plek uitkom, maar ja, sonder die streepie. Hoorie, dit was nou regtig maar lekker om met jou te gesels. Ek dink definitief ons moet 'n opvolg video doen in 'n maand se tyd wat ons bietjie praat oor waar trek jy met jou journey ook en nog lekker, weet, lekker geselsies oor e-pop. So kom ons catch regtig maar op in 'n maand se tyd ook en dan kyk ons ook watter ander vrae mense het oor e-pop. OK. Ons kan dit doen, ja. Jy moet 'n amazing dag hê en moenie vergeet om jou before foto vir my te stuur nie. Ek sal een soek. Hy is daar iewers. Baie dankie vir alles en geniet jou dag verder.